Die Reserwebank het verlede donderdag die rentekoers weer met 75 basispunte verhoog. Dit volg na twee rentekoersverhogings in Julie en September hierdie jaar. Die prima rentekoers van banke staan op 10,5%, die hoogste in 5 jaar. Hoe beïnvloed hierdie my en jou beleggings? Wel, ons gesels nou met ons vennoot Everest Wealth. Saam met my in die ateljee is Thys van Zyl, die hoof van produkontwikkeling. Thys, dis altyd 'n voorreg. 75 basispunte besluit die Reserwebank om te verhoog. Is daar enige beleggers wat voordeel uit hierdie sal trek? Ja, die wat ek dink daar is, as ons gaan kyk wat se komponente of wat se instrumente hulle wil belê. So met ander woorde, kapitaal word nou weer baie aantreklik. So ons gaan kyk na korttermyn deposito's, vaste deposito's, korttermyn bonds en natuurlik gestruktureerde skuldbriewe. So as ou daarna gaan kyk en die definitiewe voordeel daai trek. Kom ons praat oor die rentekoersverhogings in geheel. Natuurlik almal wonder wanneer is die einde nou uiteindelik in sig en natuurlik dis afhanklik van wanneer Amerikaners op om hulle rentekoers te verhoog. Wat is julle vooruitsig? Wanneer gaan die rentekoers weer stabiliseer en dan begin verlaag? Ja, dit is baie interessant nogal die, want as ons gaan kyk in 2008, het ons hierdie ding gehad, en dit was eintlik 'n herhaling van daai credit crunch. Want as jy nou deur statistiek weer gaan terugverwys, en jy gaan kyk naar die Amerikaanse inflasie, en hoe hulle basis weet, hulle rentekoers aangepas het, Suid-Afrikaanse inflasie, rentekoers aangepas het, dan beweeg hulle letterlik so in mekaar in. So, daar is 'n uitkoms, natuurlik die Amerikaanse vet kan ten minste nog twee keer aankondigings maak, en Suid-Afrika, denk ek, is daar nog spasie vir so 0.25 tot 5%. Maar om daai herstelpad te gaan begin sien is wanneer inflasie onder druk begin kom en dit is besig om te gebeur. So ek dink in die volgende 12 tot 16 maande sal ons weer terug wees tot normaal. Nou ons sien betogings in China nou soveel as wat ons dink ons is hier aan die suidpunt van Afrika. Ja. Word ons werklik beïnvloed van wat in China aangaan? Nou in China is daar betogings, dit beïnvloed weer die dollar en rentekoersverhogings. Wat is die verband tussen al hierdie? Ek dink ja, China speel so groot rol in die wêreld en ek dink dit word nou weer eens gesien. As China basis, jy weet, vir koue kry, dan kry derde wêreld lande griep. En ek dink ja, dit is 'n realiteit wat ons weer eens, ons kan amper sien, ons beweeg uit 'n resessie uit, maar as China aangaan wat hy aangaan, sal dit ons weer terugsit in 'n resessie, en hy het selfs die potensiaal om die wêreld weer terug te sit in 'n wêreldresessie. Dit is so belangrik, China is vir die wêreld daar buite oor die algemeen. So, mens hoop maar eintlik, jy weet, hulle kry hulle daks in 'n ry, soos die Engelsman sê, maar soos wat ons nou sien, kan ons sien, ja, daar was druk op die olieprys gesit, weer eens 'n versterkte dollar. So, dit is nie eintlik 'n wen-wen scenario nie, maar China sal moet regtig vaar terugkom partytjie toe. Nou, as jy mense so jare wat terugkyk, veral tydens COVID, het ons gekyk na wat sê die kredietgraderingsagentskappe oor Suid-Afrika se krediet en dit was natuurlik baie negatief en toe was ons ook natuurlik in rommelstatus gedompel. Op die oomblik lyk dit vir my as Fitch gesels en Moody's gesels en sê hulle goed, ons hou eintlik van wat aangaan in Suid-Afrika op die oomblik. Ons gaan julle nog nie positief opmerk nie, maar dis waarheen ons natuurlik wil gaan. Wat is jou vooruitsig? Is hierdie goeie nuus wat van die kredietgraderingsagentskappe afkom. Ek dink ja, hulle reageer so wat ons Suid-Afrikaners reageer. Jy weet, dis lekker op die oor. Maar daar sal definitiewe resultate moet kom deur Eskom, want ek bedoel ons kan nie eers gaan kyk, jy weet, einde 2024 of selfs uitgespreek deur 'n direkteur waar ek sê teen einde 2025 nie. Daar gaan nou daadwerklik waar daar moet resultate kom. Ja. En die ironie is dat ek en jy wat hier sit, daar is nog nie denk werklik iets wat gebeur het nie. Ja. En ek dink ja, as so die vooruitsig is daar om te sê ja, sou Eskom het reg kry, dan is daar positiewe goeders wat sal volg. Maar weer eens, die klem op sou Eskom dit reg kry. Dis interessant, jy praat oor Eskom, al wat ons ekonomie nodig het, is krag. Ja. Om te groei. Een positieve ding hierdie week is ons indiensnemingssyfers, wat natuurlik nou, ons werkloosheidskoers is met 1% minder. Ja. Dit voel vir my asof daar momentum in die onderliggende ekonomie is. Alhoewel as daar ook nie krag het nie, lyk my daar is momentum. Stem jy saam? Kyk ja, een ding van die private sektor in Suid-Afrika is, hy kan nooit gemisjudge word of misgekyk word. Ek dink ja, as jy selfs al Suid-Afrikaanse ekonomie gaan kyk, dat ons nog steeds in 'n positieve GDP eindig en ons het 10 maande se krag gehad, jy weet in 'n finansiële jaar van 12 maande, is fenomenaal. So ek dink eerder daai tipe van werkloosheidssyfer word meer getakel deur die private sektor as wat jy gaan kyk na jou publieke sektor en selfs jou government sektor. Ja. So ja, ons is definitief op die regte pad, maar weer eens wat ons ook gaan kyk, ja, ons is ook nou by post-COVID, so daar's weer klompie dinge wat weer regkom, 'n klompie werksgeleenthede wat weer beskikbaar raak wat dalk verlore was, maar ons is op die regte pad, hou is daaroor positief. So soos 'n tipiese Suid-Afrikaner,
laat ek eers sê, soos ons regering is, kyk hulle eers as daar vlamme is, dan word daar eintlik iets aangedoen. Ja. Kom ons praat oor die gryslys. Herinner ons net gou-gou weer, hoekom dit vir ons 'n baie slegte ding sal wees as ons op hierdie gryslys sou kom. Waaroor presies gaan dit? Kyk, ja, baie mense sê, ja, dis alwe positiewe ding of alwe blessing in disguise, want as ons gaan kyk wat met Mauritius gebeur het as sulk self. So, jou grootste probleem met grysstatus is, dit is meer 'n beweringsmiddel of 'n teenwerkingsmiddel wat 'n ou wil hê, laat daar nie geld gewas word in 'n regering koffers of natuurlik jy weet terrorisme befonds word of bedrog gepleeg word of selfs 'n groot mate so staatskaping kan plaasvind nie. So is om daai goederes te verhoed. So met ander woorde, as jy daai goederes in plek het, dan werk dit baie effektieflik vir 'n regering en sy ekonomie. Dit maak dit meer aanloklik vir buitelandse beleggers om in jou land te wil belê, want daar's structures wat in plek is wat die belegger beskerm uit die aard van die saak. Nou kry jy basies jou grysstatus wat op jou geïmplementeer word, dan sit 'n mens by daai ding van dan is dit 'n negatiewe uitkyk. Jy kry daai beleggers van die buiteland wat nie wil kom belê nie. Daar's goederes wat uitgewys word wat ongemaklik is waarvan Suid-Afrikaanse verbruikers nie eens van weet nie. Ja. En natuurlik die belangrikste is hy nou in daai grysstatus land, gaan Suid-Afrika alles tot hulle vermoë doen soos byvoorbeeld Mauritius om uit te kom. Kom ons praat oor die beleggingsomgewing as geheel. Hier aan die einde van die jaar, hulle sê altyd weet as jy na die Amerikaanse beurs kyk, doen ons besonder goed in Desember. Omtrent al vir die laaste paar dekades. Is daar dieselfde tendens oor die JSE in Desember? Ja. Is die indeks geneig om beter te doen of slegter te doen? Dit ek is mal oor, is kersies op die mark. Ja. Ek sê dit altyd, want dit is die realiteit daarvan. Maar die groot ding is die ou nog steeds gaan kyk, waar was Suid-Afrikaanse JSE gewees laas jaar hierdie tyd teenoor hierdie tyd? Dan kyk ons nog steeds maar omtrent maar na 1.8% se groei. Jy weet, so, dit is great dat ons uit die laaste 30 tot 90 dae geniet het, jy weet, op positiewe opbrengste, maar ons het eintlik net opgemaak wat ons half tot 'n mate verloor het. So weer eens, Suid-Afrika word 'n geleentheidsaandele mark, so dit raak hy geleentheidsfaktor, jy weet, waar jy nou kan koop en jy kan nie met 'n aandeel mee trou nie. So jy gaan moet letterlik, jy raak eintlik net verloof. So net so voor die troue dan moet jy maar baie. Welkom ons gesels nou oor hierdie aandele waaraan ons verloof wil raak, hoor.